Morgen vir die wat ek nog nie morgen gesê het nie. Dis vir my is dit wonderlik om by mekaar te kan kom. Dit is nie net ek en die media mense wat 'n boodskap moet doen nie. Hier saam gesigte. So dis vir my lekker. En die boodskap wat ek vanoggend het is spreek tot my. En ek hoop dit sal tot jou ook spreek vanoggend. Dit wat die Here vir my gegee het waaroor ek vanoggend moet praat en soos ons die afgelope paar weke die boodskap wat uitgegaan het is oor die gees en die bruid sê kom. Waar hy ook genoem is dat God 'n bruid soek wat op soek is na hom. Hy soek 'n bruid wat op soek is na hom. En dit is vir my belangrik dat ons sal weet, hy soek 'n bruid wat op soek is na hom, maar 'n vlekkelose bruid. Dis wat ons genoem het. En as ons kyk na Genesis, reg van die begin af, reg deur Genesis, lees ons ook dat waar God 'n bruid soek, soek hy ons as mense, of hy soek iemand om 'n verhouding mee te hê. Hy soek iemand om 'n verhouding mee te hê. En as ons kyk van Genesis af, sien ons, hy het vir Adam en Eva geskape, om met hulle 'n verhouding te hê. Want soos wat ons in Genesis 3 vers 8 lees, kom ons lees gou saam daar, en hulle het die stem van die Here God gehoor, terwyl hy wandel in die tuin in die aandwyntjie. Hulle het sy stem gehoor, so daar was 'n tyd wat God met Adam en Eva tyd wou spandeer, wat hy met hulle gewandel het. Interessant, dat die woord spesifiek wandel genoem word. Nou God het die mens geskape om genot van 'n lewendige, wandelende verhouding met hom te hê. Dis hoekom God ons geskape het. Hy wil 'n lewendige verhouding met ons hê. Hy wil dialoog hê, gesprek. Hy wil intimiteit hê. Hy wil saam met ons besluite neem. Klink baie interessant. God die Almagtige wil ons gebruik om saam besluite te neem. En so ook wederzijdse genot te deel in die heerskappy wat daar is. God longs to walk with us. Hy wil nie net met ons wees nie, maar hy wil met ons wandel. Hy wil tyd wandelend met ons spandeer. Nou, 'n goeie voorbeeld, toe Jesus op die aarde was, wat het gebeur? Hy het saam met sy disippels van dorp tot dorp gestap. So daar's tyd spandeer, gesprekke het plaasgevind. Wederzijdse gesprekke het plaasgevind. So die geheim was nie, kom ons kom net tot by eindpunt, almal is stil. En hulle stap net tot by die eindpunt nie. Soos wat ons die woord lees, besef ons dat tot by die pad waar hulle moes kom, was daar gesprekvoerings gewees. Het Jesus en die disippels gesels, het hulle gesprekke gehad. En dis wat God van ons verlang. Ononderbroke gesprekke. Dis wat hy van ons wil hê. Nou, ons weet, God het eerste vir Adam en Eva geskape, toe daar 'n nageslag gekom. En vanoggend wil ek hê, moet ons na iemand se lewe kyk. En vir my, as ek na hierdie persoon se lewe kyk in die Bybel, daar word nie veel van hom gesê nie. Daar is eintlik 'n kort deeltjie in die skrif wat ons van hom lees. En dit is Henog. As ons kyk na Henog, nou, na Adam en Eva word Henog genoem as 'n man wat met God gewandel het. Kom ons lees saam Genesis 5 vers 22 tot 24. En Henog het na die geboorte van Metusaleg nog 300 jaar met God gewandel. En hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Henog 365 jaar. En Henog het met God gewandel en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Baie interessant. 365 jaar het Henog gelewe en het hy met God gewandel. So ons sien ook in hierdie skrifgedeelte dat hy na die geboorte van sy seun met Metusaleg het hy nog 300 jaar geleef en 300 jaar tyd, werklike tyd met God spandeer. Dis wat die skrifgedeelte vir ons sê.
So Henog het die genot ontdek om met God te wandelen. Hij het die genot ontdek wat het is om met God te handelen. Wat behaag God? Ons gaan net nou daarbij komen. So hy het iets ontdek wat Adam en Eva gehad het, maar niet kon uitleef nie, want hulle het in sonde verval. Maar Henog kon het deursien. Henog het nie net met God gewandel nie, maar hij het God behaag. Nou kan je vir jezelf, maar hoe behaag ik God? Kom ons lees Hebreërs 11 vers 5. Deur die geloof is Henog weggeneem om die dood niet te zien nie. En hij is niet gevind nie, omdat God hem weggeneem het. Want voor sy wegneming, baie interessant, voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hij God behaag het. Hy het 'n intieme lewe met God geleef, 'n wandelende verhouding met God geleef, nie net sekere dae van die week of sekere ure van die dag nie. Hy het 24 uur, 7 dae 'n week, het hy met God gewandel. And when I look at Enoch's life, he pressed in and he learned what it is to commune with God. What it is to walk with him in every facet of his life. Elke facet van zijn leven het hy geweet wat het is om met God te wandel. Om die dimensie van een verhouding met God te ontdek. Als ik maar net zelf naar mijn eigen leven kijk en ik denk, jy sê, om op die plek te komen, is het een geestelijke wandel, een geestelijke najaag naar God. To pursue God in everything. Nou, hier was een unieke gebeurtenis wat God gedoen het met Henog, doordat hy hem opgeneem het. En dit is als gevolg van Henog se wandel met God, dat hij hem opgeneem het. Want die skrifgedeelte sê, hij het hom behaag. Henog het God behaag. Nou vraag ik weer vir myself, behaag ik God? Behaag ik werkelijk God? Ik kan jullie antwoord geven. Dank je zo niet. Ik denk niet, ik behaag hom elke dag niet. Maar ik moet elke dag moet ik nastreef. En als ik kijk, want ons meet ons so makkelijk aan mensen, maar als ik mij moet meet aan hier nog, als ik hier, ik schiet nog tekort. Daar is nog zekere delen waar ik tekort schiet, waar ik moet nader kom. En hier nog dit wat hier nog geleef het, sy voorbeeld is een bewijs voor alle generaties dat God met die mens wil wees, dat God met die mens wil wandel. Tjo. Kom ons plaas onszelf in Henogse skoene. 365 jaar het hy geleef met hierdie brandende en groeiende begeerte om God te behaag. Om God te behaag. Wat een diepte van intimiteit het hulle nie gehad nie. Een intimiteit ongekend, denk ik. Wil ik amper sê. Maar ons kan het hê. Ons kan die intimiteit met God hê. Ons kan op die plek komen om so intiem met hom te wees. Om hom te behaag. Nou, die Heere mag ons dat niet opneem soos hy vir Henog opgeneem het. Ek het al baie gewonder. Wat moest die mense gedink het? Waar is Henog? Henog het nie gesterf nie. God het hom net so opgeneem hemel toe. Wat het sy familie gedink? Wat het die mense om hom gedink? Waar is hy nog? Hy is net weg. Wat sal ons vandag dink? Dink aan jou man, of jou vrou, of jou kind, of een familielid. Jy dink nog hulle is hier, dan is hulle weg. Wat het gebeur? As dit met ons vandag moet gebeur. Soos wat ons met hom loop en tyd spandeer in sy woord, openbaar God homself deur sy gees en skrif aan ons. En dit is hoe ons nader en nader tot hom kom. Hy maak sy wysheid aan ons bekend.
sy heerlijkheid aan ons bekend, wat net gevind kan worden in hom. When we walk with God, we enter into a dimension where God unfolds the secrets of his kingdom. Not just the secrets of his heart, but the secrets of his kingdom. And there are the ancient paths that we need to walk in. Noah knew the secret of walking with God. Noah knew. Genesis 6 verse 9. This is the genealogy of Noah. Noah was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God. He was a just man, perfect in his generation. Noah walked with God. Here, kan ieder van mij zeggen? Die vraag wat elkeen van ons vraagt. Die Christus kan ik ook direct om ontdek, wat daar is om God werkelijk te kennen. Werkelijk te kennen, zoals wat Noach om gekend het, voor elkeen van ons. En nog zelfs meer, want die Heilige Geest is in ons. Die Heilige Geest leidt ons, geeft ons kracht. En in ons wandel en in ons stap met hom, openbaar hy homself opnieuw aan ons. Hij wil zijn geheimenissen met ons deel. Hij wil voor jou sê, my seun, my dochter, dis wat ik voor jou het. Baie keer sal ek vir die Here vra, Here, is ik nog op die rechte plek? Is ik nog binnen u wil? Is ik nog op die plek geestelijk waar u mij wil heen? Is ik nog fysisch op die rechte plek? Baie keer dan is ons op een woonhuis in een plek, of ons is op een plek en dan sê ons vir die Here, ach wat, hier is ik maar net en hier leef ik nou maar net. Hoekom is jy? There is a purpose and a plan. En soos wat ons God behaag, soos wat ons tyd spandeer, sê vir ons, ja my kind, jy is op die rechte plek. Ja my dochter, jy is op die rechte plek. Dis wat hy aan ons openbaar. Nou as ons kyk na die boek Openbaring, dan weet ons die boek is geskryf deur Johannes. Is geskryf deur Johannes. Nou die boek Openbaring word genoem Openbaring of soms Apokalips. Dat is wat het genoem word. En dit begin met die woorde, die openbaring van jy is recht, Jan Hendrik. Die openbaring van Jesus Christus. Dit is nie die openbaring van Johannes nie, hy het dit aangeteken, maar dit is die openbaring van Jesus Christus. Wat nie net beteken die openbaring oor Christus nie, maar dit is die openbaring gegee deur Jesus Christus self. En as ons kyk na die Griekse woord oor openbaring, the Greek word revelation is apokalypsis and is composed of two parts. Twee dele. Apo means away from. And kalypsis means availing. Put it together, it means unveiling or revealing. Dit is 'n openbaring. Dit word aan ons geopenbaar. En dis, openbaring is gebind, is verbind, nie gebind nie, maak los, is verbind tot die Heilige Gees. Efesiërs 1 vers 17, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlijkheid, aan julle die Gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. So, dat die God van onze Here Jesus Christus voor ons die geest van wijsheid en van openbaring in kennis van hom gee. Dis waar oor het gaan. Die openbaring begin by God, die fontein van alle waarheid. Mense ontwerp nie of skep nie waarheid nie. Alles kom van God af. Alles, daai wat in jou denken is, dit wat die
wat die Heere vir jou sê, gaan doen dit my kind, gaan doen, dit kom van God af, soos wat jy sy aangezicht soek. En dis hoekom, ek kan nie hier kom staan, voor ek nie tyd met die Heere spandeer nie. Ek kan nie. Jy kan nie gaan en vir iemand gaan bid, voor jy nie by die Heere gehoor het, en tyd met hom spandeer het nie. Die aanbiddingspan kan nie hier kom staan, as hulle nie by die Heere gaan hoor het, tyd met hom spandeer het nie. Dit is net hoe dit is. As jy in jou beroep die Heere vertrou vir sekere, wat kan ons sê, sekere acties wat moet plaasvind in jou beroep, moet jy by die Heere gaan hoor. Heere, wat wil u vir my sê vandag? Vandag, wat moet ek vandag doen? Jou besigheid. Dit weet ons boerdery. Alles. Ons moet by die Heere gaan hoor. Tyd met hom. En dit kom deur twee maniere. Ons moet hom soek en ons moet op hom wag. Twee maniere. Ons moet hom soek en ons moet hom wag. Ons kan nie verwag om ander te bedien as ons nie tyd met God spandeer nie. En dan, as ek vanoggend vir jou moet vra, en ek het die vraag vir myself ook gevra in die week, wie is jou vriend? En ek wil nie, jy moet nou te geestelik dink nie. Eenvoudig, wie is jou vriend? En ek wil nie, jy moet vir my antwoord nie. Ek wil, jy moet die week gaan en gaan sit by die Here en sê, Here, wie is werkelijk my vriend, as jy nie een het nie, of as daar nie so persoon is nie. Wat doe jy met een vriend? Deel alles met hom of haar. Daai wat die ander nie van weet nie. Net die Here weet daarvan. Daai een wat jy kan, Engelse woord is offload. Ons moet dit heen. Maar so ook wil God ons vriend wees. Waar ons alles met hom deel. Waar ons met hom wandel. Waar ons met hom stap. En as ons kyk na Henog, kan ons vir ons vraag, maar hoe het Henog met God gewandel? Hoe het hy sy pad met God gestap? In Hebreërs 11 het hy met God gewandel, want hy het geloof in God gehad. Deur geloof. En dis vir my interessant, as ons kyk na die skrywer van die Hebreërs, wanneer hy na Henog verwys, beskryf hy hom as volg. Hy sê, wanneer hy na Henog kyk, en die feit dat hy met God gewandel het, en die feit dat hy God behaag het, en dat God hom opgeneem het, sonder dat hy gesterf het, beteken dat Henog 'n lewe van geloof geleef het. Een lewe van geloof. A life in faith. Dis wat hy geloof het. He says the only way to please God is by faith. Interessant, nie? Men sal dit nie dink nie, maar dit staan in die skrif. Hebreërs 11 vers 6. But without faith, it is impossible to please him. For he who comes to God must believe that he is, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Interessant. But without faith, it is impossible. It's not difficult. It's impossible. Dit is eers moeilik nie, dit is onmoontlik om God te behaag sonder geloof. En ek sê dit, die skrif sê dit. So hy sien Henog se lewe, en hy sê, dit is 'n man, wat gewandel het met God in geloof. Vandag kan jou geloof, kan jy die Here vertrou vir iets kleins. Dis goed. Môre iets groters. Ook goed. Maar ons moet groei in ons geloof, in hoe ons God vertrou. En dit is wat God soek. Dit is wat hom tevrede stel. Henog demonstreer aan ons die krag van geloof. Min word van hom gesê, maar
Dis 'n krachtige gedeelte van iemand se lewe wat God behaag het. Walking with God, pleasing God. Because it's only faith that could please him. Net geloof. En dit is wat hier nog verteenwoordig. 'N Pad van geloof, wandelend met God. Nou, Hebreërs is aan 'n groep mense geskryf wat as gevolg van vervolging en as gevolg van versoeking het hulle verval in hulle geloof. Hulle dit was vir hulle moeilik om aan te hou met hulle geloof. Hulle het vervlou in hulle geloof. As ons kyk om ons vandag in die wêreld, vir sommige mense is dit moeilik om die pad te stap. Vir sommige mense, daar's mense wat vervlou in hulle geloof vandag. En daar's nie eers vervolging nie. Die mense was vervolg. Daar's nie eers vervolging nie. Omstandighede was nie vir hulle maklik gewees nie. Omstandighede was moeilik. Die skrywer sê dat dit nie net dat hulle dit net doen nie, maar na Enoch se lewe van geloof en voorbeeld moet kyk. En dis wat ons moet doen. Al is dit 'n paar stukkies in die woord, paar skrifgedeeltetjies oor sy lewe. Is dit so kragtig om vir ons te sê live a life in faith. En dan Hebreërs 10 vers 35 tot 36. Werp dan julle vrymoedigheid wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Want julle het lydsaamheid nodig om nadat julle die wil van God gedoen het, die belofte te verkry. Nadat jy die wil gedoen het, die belofte te verkry. So hier staan dat ons die wil van God doen, sal ons 'n belofte kry. Dan gaan ons verder, vers 37, for yet a little while and he who is coming will come and will not tarry. Now the just will live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. The just will live by faith, but if anyone draws back, my soul has no pleasure in him. Henoch weet God leef. Henoch geloof in God. Henoch wandel met God. Hy weet dat hy sal, wat die Afrikaanse woord reward, dat hy beloon sal word. Hy weet dit. Wat die beloning was, het hy nie geweet nie. Hy het nie geweet dis wat God gaan doen nie, maar God het dit gedoen. Maar daar was 'n beloning. Want hy weet, soos wat ek met u stap, Here, soos wat ek die tyd met u spandeer, soos wat ek glo, soos wat ek geloof het, sal u my beloon. In faith, in geloof. Geloof is 'n vertroue in God se woord, ongeag ons omstandighede, ongeag ons uitdagings, ongeag dit wat in die wêreld aan die gang is, geloof in God, geloof in sy woord. En dan gaan geloof in hom oor na gehoorsaamheid. Gehoorsaam in dit wat hy vir ons sê. Gehoorsaam om te doen dit wat hy vir ons sê. 1 Johannes 5 vers 4. Want alles wat uit God gebore is, oorwin die wêreld. En dit is die oorwinning wat die wêreld oorwin het, naamlik ons geloof. Ek het dit in die Engels ook. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. God wants to walk with us. He wants to walk with us before he wants to work through us. Walk with us before he wants to work through us. Geloof. Geloof in hom. Mag ons op 'n plek kom in hom waar ons werklik sê, Here, ek vertrou u ongeag van dit wat ek om my sien, dat ek in 'n wandelende verhouding met u sal loop. Een wat geanker is in hom, wat gegrond is in sy liefde. In hom.
There's power in bold faith. Aanbiddingsspan kan voor hem te komen. Wanneer ons die geloof in hoofdstuk 11 lees, sien ons duidelijk hoe geloof die levens van Godse mensen geraak het. Hoe dienstknechten wat in dienst van hom was, hoe hulle levens geraak is. Ons kan kijken naar Noach, naar Abraham, naar Moses, Moses' ouders, Rahab, een paar voorbeelden in die Bijbel. En daar is nog geloof wat hulle gehad het. Deur die geloof het Noach een ark gebouwd. Hoekom? God het gesê. Dit het nog nooit gereën nie. Maar God het gespreek. In geloof het hy dit gedoen. Deur geloof het Abraham toe hy geroep is gehoorzaam geweest en hy het weggetrek. Hoekom? Sodat hy sy erfenis in ontvangst kan neem. Hy het weggetrek. Want God het gesê. Hy het nie geweet wat die uitkomst gaan wees nie, maar God het gepraat. It was faith that shut the mouths of the lions. Put out the power of the fire who wanted to cause destruction. All these men lived daily in faith's fullness. In die volheid van geloof. En dis wat ek vir my en vir jou bid. Dat ons in die volheid van geloof sal lewe. Pray for an undivided heart. So ons sien dat tot waar ons nou gekom het, geloof behaag God. En ons moet met onverdeelde harte en geloof met ons God nastreef. En dan Psalm 86 verse 11. En soos wat ons hierdie skrif gaan lees, wil ek jy moet jy daarna kyk. En dit oor jouself bid. En ons gaan vandag die nagmaal rondom dit gebruik. Dat ons sal wandel met God. Met 'n onverdeelde hart. Maar kom ek lees vanuit die New King James. Teach me your way, O Lord. I will walk in your truth. Unite my heart to fear your name. Leer my, Here, u weg. Ek sal in u waarheid wandel. Verenig my hart tot die vrees van u naam. Vader, vanoggend kom ons en ons vra, Here, dat u hierdie skrif, hierdie gedeelte in Psalm 86 vers 11, Here, dat ons werkelijk op een plek in ons leven sal kom, waar ons sal sê, Here, leer ons u weg. Here, dat ons dit nie net sal sê nie, maar Here, soos wat u ons u weg leer, dat ons dit sal leef in die naam van Jesus. Here, sodat ons in u waarheid kan wandel. En Here, nie in ons eie waarheid nie, nie in ons eie idees, ons eie konsepte, ons eie begeertes nie. Maar dat ons in u waarheid sal wandel, Vader. En Here, ek bid dat u ons harte sal verenig. Unite our hearts, Father. Unite it to fear your name. Verenig ons harte om u naam te vrees, Here. Een goddelike vrees, Vader.
En Here, soos wat U in soos wat ons gelees het in Hebreërs 11 vers 6, sonder geloof is het onmoontlik om U te behaag. Here, leer ons om op een plek te komen van geloof in U. Geloof in dit wat U vir ons sê. En dat ons sal doen dit wat U vir ons sê. Want Here, U sê U is een beloner van die wat U soek. En vanochtend wil ik voor jou vragen dat ons die brood zal nemen. En dat jij dit hierdie skrifgedeelte oor jouw leven zal bid. En sê, Here, leer mij U weg. Leer mij U weg. Kom ons neem die brood saam. Vader, soos wat ons U weg leer en in U waarheid lewe, in geloof leef, bid ek, Here, dat U ons geloof sal versterk in U. Vader, dat wanneer dit soms moeilik gaan, nou wanneer dit soms, daar soms uitdagende tye is, dat ons nie sal verswak in ons geloof nie. Maar Here, dat ons sal sterker staan. En Vader, daarvoor dank ons U die beker wat U ingestel het. Ons seën dit vanoggend in Jesus naam. Kom ons neem dit saam. En Vader, ek bid dat U ons sal lei in hierdie dag, in hierdie week, in weke wat voorlê, om werkelijk in geloof te leef. En soos ons die voorbeeld uit U woord gekry het, Here, om het te leef soos Henog. Hy het gedoen, Here, om U te behaag. Een man wat U behaag het, help ons, Here, om U te behaag. En ons bid het in die naam van Jesus Christus. Amen.